vir God en sy gemeente, beloof ek liefde en trou, vir altyd en in alle omstandighede, aan my bruid Suzette. Ek weet nie of julle huiswerk gedoen het nie, maar dalk moet ek vir die ander ouers wat getroud is ook die huiswerk gee. Ek hoop nie, dit maak moeilikheid nie. Maar as nou sê, hoekom het ek met jou getrou? En te sê, jy mag nie sê, hoekom jy met die ander een trou, is omdat ek lief is vir die ander een nie. Maar jy moet nou ander rede sê. En sê, wat is spesiaal, wat, hoekom kies jy hierdie een? Hoekom het jy jou man of vrou wat langs jou sit, gekies om jy te trou? Hoekom het jy vir die ja gesê? Doen het maar vanavond as jy lekker gekuier het en in een goeie bias in die proces. Jy sien, want daar is iets in om vir mekaar te sê, dit is kosbaar van jou. En die lewe waarin ons is, denk ek, is dit dikwels te veel, dat ons makkelijk kritiseer. Makkelijk sê, dit is nie recht nie, dit is nie recht nie, dit behoort so te wees, dit behoort. En so min op die ouwe complimente uitdeel. Mark!